Ja, goeiemôre boervolk van Suid-Afrika. Ek wil net hierdie uiters belangrike boodskap vir julle gee. Daar is Israeliete in Suid-Afrika wat die skrif lees. Die skrif lyk so. OK. Dis die Bybel. Maar binne in hierdie Bybel staan daar byvoorbeeld geskrywe Jahwe wie dan nou vir vader voorstel. En Yeshua, wie die seun voorstel. Ons allemaal weet, daar is net een naam, bo die name wat gekies is. En ek daag vandag, vir Dominee Ben, stryd om uit, nie daag uit nie, maar ek wil dit op die tafel neersit. En ek wil vir Jaapie van Sail, wat ook een sterk leier is, in op Facebook, skies, ek wil vir die boervolk vra, om vir Montikus sien nou, of vir Caesars Palace, of vir iemand daar in Johannesburg of in Pretoria te vra, om die volgende te doen. Ons moet hierdie mense by mekaar uitbring. Onthou, hierdie gezicht van my kan baie mense irriteer. Net so kan Jaapie se gezicht ook mense irriteer. Of Dominee Ben Strydom, wat sy studies gedoen het. Sy gezicht kan iemand irriteer. Maar die probleem van ons boervolk is, die probleem van ons mense is, ons wil hierdie gezicht bekend maak. En dis waar die probleem lê. Ons moet nie onsself op die troon gaan sit nie. Ons moet nie, vooral wanneer het kom by vader se werk, moet ons nie hierdie gezicht daar neersit, dat die mense moet dink, dit kom van die persoon af nie. Want dan vat jy 'n losing battle. Ons, Jaapie van Sail, Dominee Ben Strydom, al die mense, kom ons vat selfs vir Chris Lewies, kom ons kry die volk by mekaar by Monte Cassino, of by hierdie plekke, ons kan by mekaar kom, stuur een boodskap, of lever kommentaarie onder, waar kan dit gedoen word, laat ons een dag een kant sit, net nie op die Sabbat daan, asjeblief, ons doen dit iewers in die week, na, op een donderdag aand, of selfs op een Sondag, is ook fijn, maar, dis tyd, dat daar twee mense langs mekaar staan, want die oomblik wat daar net een is, dan gaan die eer na die persoon toe, en dan gaan daar boggerol gebeur nie, dan gaan daar nie geneesing plaasvind nie, Jaapie, jy is een baie sterk persoon, jy het een baie sterk persoonlikheid, maar wanneer ek en jy langs mekaar gaan staan, gaan ons dalk meer reg kry, as wat net ek hier sit, of jy, net jy daar sit, of Dominee, as net jy daar voor staan, ons sien geen geneesing nie, ons sien geen Down-syndroom kind genees word nie, en ons kan toch sien in Handelinge 3 vers 7, waar Johannes en Petrus by mekaar was, in die regte naam, daar was vader in hulle midde, en hy die geneesing gegee, want hy, waar vader is, daar genees hy, selfs die persoon wie sy voete so gebreklik gebore was, en mense, ons is besig om wind te jaag, ons moet by mekaar uitkom, ons moet regtig die vergadering by mekaar roep, en ons moet die land begin genees, ons moet, nie ons nie, julle hoor nou wat ek vir julle sê, wat twee of meer in my naam vergader, is ek in hulle midde, en dan is het vader wat die werk doen, en nie jy nie, want op die oomblik, is het hot air wat die uitkom, niemand luister nie, ons moet voorin te beweeg. Hierdie streep, die vijfde van die tiende maand van 2019, is die begin van die einde van Satan. As ons saamstaan, hy het gekom om die wig ingedruk en hy het gesorg dat die een op sy eie gaan. Jaapie staan daar, doen een goeie werk. Jou staan daar, ek glo ek doen een goeie werk. Maar ons al twee jaag na wind. En die oomblik as ons by mekaar uitkom, is daar net een. Een vir wie ons gaan opstaan. En daai een gaan geneesing bring.
Daai een gaan verandering bring in ons land. Wanneer ons die volk gaan vat, deur die Jordaan, deur die doopwater, na die beloofde land toe. Aan die andere kant van die water, sal daar genesing plaasvind. Aan die andere kant van die water, sal Down-syndroom kinders, hulle koninklike lichame kry. Ek hoop, die boodskap is duidelik, en ek hoop julle deel. Ek gaan hierdie ook op YouTube sit, en daar gaan plek wees, dat jy kan tag, en jy gaan, op Facebook kan jy tag, en kommentaar lever, maar op YouTube, gaan ek die hoofopskrif sit, wat twee of meer in my naam vergader. En dan moet julle subscribe, as julle meer van die goed wil sien, en hoop dat julle meer van twee mense langs mekaar gaan sien, so dat die verandering kan kom, in Vader se naam. Vredevolle dag vir julle verder, en staan op, stoot uit jou bors, trek in jou maag, en sê, one for all, and all for one.